Ons het die naweek in Gasbaai spandeer en in 'n lieflike plek gebly. Maar die reën het so opgetel, ons is heeltemal vas. Ons kan nie huis toe gaan nie. So ons besluit, kom ons gaan kyk 'n bietjie net hoe lyk dit. Die ergste wind en weer is al verby. So kom ons gaan kyk hoe lyk die see. Dit is so erg. Ek weet nie watter kant my kantpaadjie is nie. Bakboord na stuurboord. Die see is onstuimig. Kaptein Carola, oor. Lanklaas sulke reën weer gehad. Ek hoop ek kan by die huis kom hierdie naweek.